held in predikers word predikers vandag te veel geld betaal volgens goddelike rentmeesterskap? Lukas 10 vers 7. Die arbeider is sy loonwaarde. Ja, sonder twyfel word baie predikers baie meer betaal as wat hulle verdien. Jesus het gesê dat die arbeider sy loon waardig is, maar sommige predikers ontvang loon sonder om waardig te wees. Hulle het karisma, maar geen karakter nie. Jy het waarschijnlijk vandag die oenskynlijke arrogante pronk van rijkdom deur sommige geestelikes opgemerk. Dit is hartseer, maar het lyk asof sommige rijkdom bo God gestel is. Hierdie soort gesindheid en gedrag verminder die invloed van alle predikante. Dit bring verwyte oor die naam van Jesus. Dit veroorsaak dat honderdduisende in afskie van die kerk en sy bediening afwyk. Ek vrees dat sulke leiers 'n verskriklike dag van afrekening in die uitspraak sal beleef. Predikers wat veral oorbetaal is, sal waarskynlik ook wydverspreide invloed hê. En ons weet almal dat daar waarheid steek in die gesegde, mag korrupteer. Wat kan Christene doen om hierdie probleem te bekam? In die eerste plek kan hulle baie versigtig wees met wie hulle met hul skenkings ondersteun. Terwyl ons nie ander oor hul redding oordeel nie, moet ons ons soms uitspreek teen 'n slegte of korrupte situasie. Hoewel die Christelike kerk in die algemeen nie immuun is teen oorbetaalde predikers nie, glo ek nie enige predikant in God se eindtydse oorblyfselkerk is oorbetaal nie. Alle predikante ontvang feitelik dieselfde salaris, ongeag hul werkstitel of die grootte van hul kerk. Dit skakel in magdomprobleme uit. In baie gevalle werk predikante se gades in die openbare mark om hierdie predikante se inkomste aan te vul. Ongelukkig het sommige mense na oorbetaalde predikers verwys as 'n verskoning om nie tiendes terug te gee nie. Maar ons moet onthou dat die tiende Godsin is, ongeag wie aan die ontvangkant is. Die persoon wat sy tiende teruggee, sal deur die Here geseën word. In Jesus se tyd was baie van die priesters uiters korrup, maar Jesus het die vrou geprys wat twee klein muntstukke in die tempelskatkis gesit het. Hoekom? Omdat sy haar alles te goeder trou gegee het. Sy was geseën daarvoor. Ek hoop jy kan hierby baat vind. Kom ons bid saam. Liewe God, dankie dat jy my tiendes kan gebruik om die werk te verhoog, selfs in gevalle waar die predikant nie ondersteuning verdien nie. Help my om my pogings daarop te fokus om u te gehoorsaam. Bid ons alles in Jesus Christus se naam. Amen.